Speel jy met sonde? Geliefdes, vandag praat ons oor 'n gevaarlike ding wat baie mense onderskat, om met sonde te speel. Baie mense dink hulle kan naby sonde leef sonder gevolge. Hulle dink ek kan dit beheer. Ek sal ophou wanneer ek wil. Maar die waarheid is, sonde begin as 'n speletjie en eindig as 'n gevangene. Die vyand kom nie altyd soos 'n leeu nie. Partykeer kom hy soos 'n vriend. Hy fluister, dis nie so erg nie. Net die een keer. Niemand sal weet nie. Maar sonde vat altyd meer as wat jy wou gee. Dit hou jou langer as wat jy wou bly. En dit vernietig meer as wat jy wou verloor. Die Here roep vandag sy kerk om wakker te word. Genesis 4 vers 7 sê, die sonde lê en loer voor die deur. En sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood. Galasiërs 6 vers 7 sê, moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie. Want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Sonde begin altyd klein. Die duiwel begin nie met groot vernietiging nie. Hy begin met klein kompromie, 'n klein leentjie, 'n klein geheime sonde, 'n klein verkeerde verhouding, 'n klein gewoontetjie. Maar klein sonde groei groter. Kyk na Samson. Hy het met versoeking gespeel totdat dit sy salwing vernietig het. Hy het gedink hy is sterk genoeg, maar uiteindelik het sonde sy oë, sy krag en sy roeping gesteel. Baie mense verloor nie hul verhouding met God in een dag nie. Dit gebeur stap vir stap. Die vyand sê, bid later, lees môre jou Bybel, net hierdie een keer, en voor jy weet, is jou vuur weg. Hooglied 2 vers 15 sê, vang vir ons die jakkalse, die klein jakkalse, wat die wingerd verniel. Dis die klein dinge, wat jou vernietig. Sonde maak jou gevoelloos. Wanneer jy lank met sonde speel, begin jou hart hard word. Eers plaat dit jou gewete, dan raak jy gewoon daaraan. Later voel jy niks meer nie. Dis gevaarlik wanneer sonde jou nie meer skuldig laat voel nie. Party mense kom kerk toe, sing liedere, meer leef dubbele lewens. Hulle glimlag buite, maar binne is daar gebondenheid. Maar vandag sê God, ek wil jou vry maak. Efesiërs 4 vers 30 sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie. Wanneer ons met sonde speel, bedroef ons die Heilige Gees. Sonde maak deure oop vir vernietiging. Sonde is nie 'n speletjie nie. Dit maak geestelike deure oop. Sommige verloor vrede. Sommige verloor huwelike. Sommige verloor hul kinders. Sommige verloor hul bediening. Sommige verloor hul verhouding met God. Die vyand wag vir daardie oop deur. 1 Petrus 5 vers 8 sê, julle teeparty, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu. Hy soek wie hy kan verslind. Jy kan nie met vuur speel en nie gebrand word nie. God roep jou tot bekering vandag. Die goeie nuus vandag is, God gee nog genade. Selfs al het jy geval, selfs al het jy weggedwaal, selfs al is daar geheime sonde in jou lewe, Jesus staan nog steeds met oop arms. Die kruis het genoeg krag om elke sonde te breek. 1 Johannes 1 vers 9 sê,
As ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe. God soek nie perfekte mense nie, hy soek gebroke mense wat bereid is om terug te keer na hom toe. Jy kan nie heiligheid sonder oorgawe leef nie. Heiligheid vra opoffering. Jy moet verkeerde vriende los, verkeerde gewoontes breek, verkeerde plekke vermy, verkeerde begeertes kruisig. Jesus het gesê, Matteus 5 vers 29, as jou regter oog jou laat struikel, ruk dit uit. Jesus wys jou hoe ernstig sonde is. Moenie speel met wat vir jou siel kan skadig en vernietig nie. Ek het 'n profetiese woord vandag vir iemand. Ek voel in my gees, daar is mense wat vandag vasgevang is in 'n geheime stryd, geheime pornografie, geheime drankmisbruik, geheime bitterheid, geheime immoraliteit, geheime kompromie. Maar die Here sê, ek het jou nie geroep om gebonde te leef nie, ek het jou geroep om vry te wees. Ek profeteer vandag, kettings breek vandag in die naam van Jesus. Juke word vernietig in die naam van Jesus. Die vuur van God word herstel in mense se lewens vandag. Verlore passie kom terug. Heiligheid word herstel in die naam van Jesus Christus. Ek wil vandag 'n altaar oproep maak. As jy sê, Here, ek wil ophou speel met sonde. Here, ek wil rein leef. Here, herstel my hart. Dan is hierdie oomblik vir jou. Moenie môre wag nie. Moenie uitstel nie. Hardloop terug na Jesus. Die vyand wil jou vernietig, maar God wil jou herstel. Kom na die Here toe met opregte berou. Ek wil vandag saam met iemand bid. Vader, in die naam van Jesus, ek bid vandag vir elke persoon onder die geklank van my stem. Here, vergewe ons waar ons met sonde gespeel het. Was ons skoon deur die bloed van Jesus. Breek elke ketting van gebondenheid, breek elke verslawing, breek elke geheime sonde in die naam van Jesus. Heilige Gees, bring weer heiligheid en vuur in ons harte. Gee ons krag om nee te sê vir die vlees en ja te sê vir u wil. Ek verklaar herstel oor families. Ek verklaar bevryding oor gevangenes. Ek verklaar genesing oor gebroke harte. Ek verklaar nuwe vuur oor geestelike lewens. Satan, jy het geen houvas meer nie. Ons behoort aan Jesus in die magtige naam van Jesus Christus. Amen en amen.